sê net area. Nou is jy binne in jou tweede vraestel en jy het geanalitiese meetkunde, datahantering, trieg, meetkunde, waar sê jy? By meetkunde? Nee, by trieg. En in trieg, hoe sal jy die area van 'n ding uitwerk? Wat moet jy doen? Die sin kos Eers area reël. moet jy met driehoeke werk. Ja. Sodat jy die sin, kos en area reël kan werk. Want wat is die woord trigonometrie? Beteken driehoeks meetkunde. Dis die meetkunde van driehoeke. Ja. So, as ek dan nou die area wil gaan uitwerk, wat is die area reël? Want daai ding was net 'n vierhoek, dit was nie eers 'n trapesium of 'n ding wat ek ken nie. En om die area van 'n ding uit te kan werk, gaan ek dan nou altyd, by the way, as jy ooit by jou huis iets wil bou of teel of iets wil doen en jy wil oppervlaktes uitwerk, breek whatever funky kamer dit is op in driehoeke. Want dis hoe mense die maklikste dit kan uitwerk. Okay. So, driehoeke, daai twee. Hoekom nie so nie? Want dan sny ek hierdie 120 grade in die middel, wel nie eers in die middel nie, jy weet nie hoe sny jy hom nie. Weg is die 120 wat ek vir jou gee. Kan ek hierdie onderste driehoekse oppervlak eers uitwerk? Ja, kom ons doen dit. Area is Area van ABC. Nou, het ek op die AC geskryf, is okay. Is gelyk aan AB sin C. Waar is jou half? Half AB sin C. So, wat beteken daai ruimpie wat jy nou vir my opgeset van half AB sin C? Daar moet twee sye en een Twee sye in die geslote hoek, want dit wil ek nou hier sien. Waar het jy twee sye? Dis 3, dis 3 5. en 5. En waar is die ingeslote hoek? 120. Dis 120. En wat is die antwoord? Juffrou, is dit sin? Die sin, ja. 6,495 Okay, kan ek dit maar afrond? Ja. Ja, jy gaan hierdie in apart uitwerk, daai in apart uitwerk en dit afrond en op die ouene gaan jy die antwoord by mekaar gaan tel. Nou luister, party ons gaan dit seker nie afrond nie, maar dis 'n gemors. Om al die doetjie goeters, maar nou jou sakrekenaar kan nie al daai goed hou nie. Hy het net 'n memory vir 2 plekke. So of jy moet by alles wat jy skryf al die duisende desimale neerskryf, dit gaan meer akkuraat wees, maar jy hoef nie, die reëling is waar jy so 'n bietjie antwoord, kan jy maar afrond. So wat gaan hierdie wees? 5-0 as jy wil, nee. Want 4-9 whatever word dan 5-0. Maar jy hoef nie 0 te skryf nie. Reg? Vierkante eenhede, hoef jy nie by te skryf nie, maar dit gee jou brein 'n begrip van jy's besig met oppervlak. Nou goed, ek weet ek het punte, al kon ek niks anders gedoen het nie. Nou wat? Nou moet jy die kosreël gebruik om AC uit te werk. Baie mooi, kyk hè? Want dis alwaar jy kan begin. Luister mooi wat ek gister vir jou begin leer. Jy moet ten minste vir die sinreël, kosreël en area reël, hoeveel stukke inligting hê? 3. 2 sye in 'n ingeslote hoek, by die kosreël ook 2 sye in 'n ingeslote hoek of 3 sye. By die sinreël 'n paartjie en 'n halwe paartjie. Hoeveel goed is dit wat gegee moet wees? 3 goed. Altyd 3 goed. Wat het jy in daai driehoek? Net 2 goed. So daar's nie 'n manier wat jy daar kan begin nie. So dan gaan jy altyd hierdie connector sy uitwerk om by hom te kan uitkom. So as al 2 driehoeke langs mekaar is of 3 driehoeke langs mekaar is, gaan jy altyd die connections maak om by die volgende een uit te kom om meer goed te gaan kry. Want AC sit in al 2 driehoeke, maar ek gaan hom uitwerk in die een met die meeste inligting. So ek gaan werk en ek sê vir die juffrou, ek is in driehoek ADC. In ABC wil ek vir AC uitwerk met die Kosreël. So die eerste ding waarvoor jy punte kry is? A kwadraat, dis gelyk aan B kwadraat plus C kwadraat minus 2BC. Kyk hy puntjie daar, het jy nie vergeet van hom nie. Wat beteken hierdie? Daar sy 2 sye ingeslote hoek. Wat is die sy wat jy eintlik soek? AC kwadraat. Moenie gaan vir klein A, B, C, D, X, Y, Z, whatever nie, gaan jouself net die mekaar maak. Ken waarvoor staan hierdie ding.
dat dit staan vir 2 sy in die ingestote hoek. En as ek dit nou invervang, kan ek sien of jy weet wat jy gedoen het. 3 Want dan kwadraat is dit nou 3 en 5. minus 2 maal 3 kwadraat maal Ja, nie kwadraat nie. Ag, 3 maal 5. Kos 100 kwadraat. en that's it. Nou weet ek jy weet, dit gaan oor 2 sy in die ingeslote hoek. So ek gee vir jou punt vir die stelling, die kosreël self, vir die invervanging en dan 10 en 2 vir die antwoord. AC kwadraat is gelyk aan 49 en dan AC is 7. Right. Lekker maklik. Tik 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 tik. Tik reg. Anders gaan dit verkeerd wees, obviously. So as ek nou weet dat AC is 7 en is dit logies in hierdie onderste driehoekie. Wat gee my die sin van logika? Hoe weet jy daai is die grootste hoek? Want is die langste sy. Okay, daar kan tog niks meer as 120 stomphoek. Daar's net een stomphoek in 'n driehoek. So daai twee gaan skerp wees. Hierdie een gaan kleiner hoekie wees en daai een gaan groter hoekie wees, maar dit weet ek verseker dit moet 'n langer sy wees. So as daai 3 en 5 is, moes dit ten minste meer as 5 gewees het. Net so 'n bietjie van 'n logika redenasie. Nou dat ek AC het, wat help dit my? Nou kan jy teken. Kan ek nou enige hoek gaan uit? Ja, juffrou. Ja, maar eintlik is die reël kry altyd die Grootste hoek met die kosreël. As ek 3 sye het, kry die en waar gaan die grootste hoek? By die By C, kom ons noem hom 1. Onthou jy het jou skets by jou vraestel, so jy kan daar gaan sê. DC in die handboek is 5 eenhede. Hierdie ene. Ag, dankie tog jy sê vir my. Spesiale vermelding op die video vir Armand wat gesien het dit is 5 en nie wat ek ewe daar gehad het. Dit is ook 5. Ja, Jy is seker? Prakties ja, ek weet nie of ek dit gelees nie gelees nie. Dankie Armand. Armand ons leer hou. Okay, so as ek dan nou hierdie sommetjie wil gaan doen want anders was alles nou verkeerd. Juffrou, nou sê 'n mens die sin hoofletter A. Hoekom kan ek nie die sinreël gebruik nie? Daar's geen paartjie nie. So dit is A2 is gelyk op B2 Dis weer die kosreël. plus C2 Nee, minus jy hoef 2 nie. Maar ek kon nogal voorstel jy doen met die kosreël. Dat jy nou weet wat se hoek wat jy soek. Kos C. C1. So nou moet jy weet hierdie 2 sye moet links en regs van hom sit, maar die amper makliker metode is om te weet maar daai is teenoor daai. Dis ons wat dit beteken. So wat sit teenoor C1? 8. Kyk hoe wonderlik werk dit en as jy weet gaan jy dit nooit nie weet nie. Dat daai sy teenoor hierdie hoek moet sit. So as jy weet watter hoek jy soek, moet dit daai sy hierdie kant wees. Die ander 2 maak nie saak nie. Kan jy mix and match. So hulle is 7 en 5. In watter volgorde maak nie saak nie. 7 en 5. En nou by hierdie sommetjie is bietjie moeiliker as daai een op die sakrekenaar. Hierdie een one shot tik ek alles en ek kry my antwoord. Hier moet jy bietjie beter en versigtiger werk, want jy wil hier uitkom. So daai moet jy uitwerk en oorvat en uitwerk en oorvat. Hierdie moet jy nie uitwerk en oorvat nie. Jy moet eers al daai uitwerk en hierdie antwoord weg deel. So dit gaan altyd hierdie selfde ding wees. As jy dit nou net eers onder die knie het, gaan jy nooit die fout maak in die hoop ek. So help gou-gou. Juffrou is 3 wat ek kry. Okay, kom ons sê gou-gou net daarmee stappe. 64 minus 49 minus 25 is en hierdie hele ding se antwoord is min 70. Is ek reg? Alright. So, dan gaan ek hierdie hele antwoord wat is? 3 min 3. Is dit min 3? Nee, maar Ek het dit as min 10. Ai, bo. Min 10 en min 70 hierdie kant nog steeds, nê? Ja. Kan jy minder stappe doen? Verseker. Ek kan dit nie jy met punte verloor nie. Omdat jy te veel stappe in jou kop doen en iewers het jy iets verkeerd oorgevat en 'n min. Doen jy te veel stappe, al gaan dit nie alles punte tel nie. En nou om vir kos C te kry, min 10 gedeel deur min 70, so dit gaan 'n plus antwoord wees. 0,148. Skryf jy sakrekenaar nie dit dalk nie. Ja, Is dit oukei? Ja.
Moet ek 0, skryf? Nee. Dis bly nog steeds 'n verhouding. 0, en 1/7 is nog steeds 'n verhouding. En ek sê klaar my som in elk geval en ek soek C. Nou gaan jy klein kiesie, shift sin en nou gaan dit. Kos is positief. En jou eerste So dit kan net die straightforward keys van wees. skerp. Naamlik 'n skerpboek wees. Naamlik sê weer, kan jy hoor nie? 81,79. Right. Nou dat ek weet, hy's 81,79. Yes. So as hy in 'n ander kwadrant sit as 1, gaan jy die ander case goed doen. As hy negatief was, dis al wat kan gebeur. Onthou dis 'n kosreël. En kos kan plus wees, dan sy eerste kwadrant. As kos min was, sal dit tweede kwadrant wees, want hy kan nie die derde wees nie. En dit kan net 'n skerphoek of 'n stomphoek wees as ek besig is met 'n driehoek. En jy Daai ander hoeke van 200 en 500 en 7000 grade kan nie binne 'n driehoek gebeur nie. So as dit nou minus kos byvoorbeeld As dit 'n min was hierdie nog eers jou? verwysings doen. Dan het jy gesê 180 minus daai ding. Okay. En dan sê jy skerp. Reg. Ag, stom. Dan gaan dit 'n stomphoek wees. Almal by. Goed. Nou wat nou? Nou kan jy dit reël. Dan moet jy ook almal nog by dan jy jou sign. Nou maar eers moet jy Nou gaan ek eers gou-gou area van wat uitwerk? Van die audience. Is dit belangrik dat jy so sê wat doen jy? Ja. Anders is dit een vet gemorsie. Wat ek nie kan sien, wat is jy besig? Okay, hier het jy die driehoek se area uitgewerk. Daar het jy sy uitgewerk in daai driehoek en daai driehoek ensovoorts en ek het dit nie gesê nie, maar dit was 'n goeie idee om hier te sê driehoek AD. C het ek hier ingewerk. Is julle met my? Dat ek kan sien, want kan jy dink hoe gemors kan dit wees? En is 'n mens lus om 'n gemors te merk? Om te soek waar kan ek vir hierdie arme kind wat so lelik vir my skerp puntjies Ja, van onmoeilike gemors is van ons moet so vinnig skryf. Ja. Nee, dit, ek praat nie van dit nie, want ek het die beste handskrif ever. Dis nie waarvan ek praat nie, maar regtig, mens kan die uiteensetting net 'n bietjie beter hê, dat ek kan sien wat daar aangaan. Nie wonder wat doen jy nie. Juffrou, as hy lyntjies uitlos tussen die twee, tussen die twee of die drie verskillende somme wat jy nou Asseblief doen dit. En onthou nou, maar hierdie is gewoonlik vraestel 2 wat 'n invulvraestel is. En dan kan dit gebeur dat die spasie bietjie min is, maar daar's altyd addisionele spasie agter. Moet asseblief nie, ek weet kyk ek kan vir jou te sê met die klein skryf nie. Jy skryf baie groot. Maar party ouens probeer om hierdie hele som in so 'n stukkie vir my in te druk. En nou moet ek daar wonder wat gaan nie aan. Jy skiet jouself in die voet. As ek nie kan sien en ek wil ook nie soek nie want dit lyk vieslik, dan skiet jy jouself in die voet. Juffrou, as jy byvoorbeeld die som skryf nou en jy klik en jy hardloop uit lyntjies uit, kan jy net 'n lyn trek aan daaraan. As dit 'n invulvraestel is, dan gaan daar altyd aan die agterkant praat van departementeel. Dis 'n boek waarin jy skryf. So jy skryf aan die agterkant is daar addisionele spasie. Dan sê jy net hier gaan vraag 7.2 nou aan agter. In ons goed wat ek vir jou gee, is ons altyd 'n blanke bladsy aan die linkerkant vir 'n rede. As jy nie hier genoeg spasie het nie, dan skryf jy mos nou daar. Dis die rede hoekom dit nie aan albei kante afgerol is nie. Ek het gedog dit is net wat dit is netjies so. Okay. Ek is bly jy het iewers dit uitgevind. 12 jaar later. So, in 3 ADC wat is die oppervlak reël? Wat moet ek hê? Twee sye en dit Het ek dit nou? Ja. Kon ek nog ander hoeke en sye uitgewerk het nie? Jy kan alles hier uitgewerk het, maar jy mors jou tyd. Vir daai oppervlak gaan dit dan 7 en 5 wees die twee sye met die hoek. Wat hoeveel gee? 17,32. Dankie Louise. Vierkante. Eenhede. Is ek klaar met die som? Ja. Nee. Nou moet jy van mekaar. Nou is die totale oppervlak en ek weet jy gaan dit wil doen in 'n eksamen. Ja, wat is dit? Nee, jy mag nie dit doen nie word. Dit is baie ongeskik as jy so in die vraestel. Okay, so vir my net die antwoord. Kry almal die idee? Daai hashtag antwoord saam met daai sterretjie antwoord is 23 hartjie. 20 komma. Alweer. Vierkante. Eenhede. Right.
kom die marathonsom. Juffrou, So ons gaan definitief in 3 driehoeke moet werk. Nou weer eens, eksamen, swak vraag. Want jy doen dieselfde ding oor en oor en oor en oor. Okay, dis 'n challenge vir huiswerk som. Dis so. Waar gaan jy begin? Want onthou nou, jy kyk na ten minste hoeveel inligtingstukkies? 3. So waar is 3 stukkies? Juffrou, So ek gaan definitief begin in driehoek. CD. CD en ek vertel van die merke, kyk waar's ek. Alraai. En ek wil op 'n ou en wat wil ek hê? die C, Oppervlak. Area. A, B, C, D, E. Dis die vraag. So ek gaan nou in hierdie driehoek begin. Kan ek daai oppervlak onmiddellik uitwerk? En ek wil vir jou sê ek dink dis 'n goeie idee. Want dis iets wat jy weet gaan reg wees. Daai area. Eventually gaan ons al die oppervlaktes bymekaar sit. Dis wat ek nou gaan doen sodat die goed redelik op mekaar werk. Jy weet mos nou jy moet al hierdie goed gaan uitwerk. Ek het 2 sye in 'n soort hoek en hierdie tweede ene het ek amper niks uit dit vir my nie. Ek het net 'n sy. So jy gaan baie harder moet werk. Kom ons kyk. So definitief wil ek die connector sy gaan uitwerk want hy moet my help met hierdie een. En as ek hierso het, gaan ek net daai connector uitwerk sodat ek kan help met daai ene. Sien jy hoe gaan die beginsels werk? Die sye is crucial. Jy kan nie net met 3, het jy opgelet jy kan nie net met 3 hoeke werk nie. Nie een van die reëls sê 3 hoeke nie. Dit moet ten minste een sy hê. Ten minste een sy vir 'n sinreël. Dan kan jy 'n hoek kry en dan kan jy aangaan. Alraai, ten minste een sy. Nooit net 3 hoeke nie. Hoor jy daai hele redenasie? Dan kan jy nou gaan begin kyk wat kan ek doen. So as ek nou hierdie sy wil uitwerk vir CE, kan ek dan met die sinreël werk, Borsie? ja juffrou. Nee, juffrou. Daar's nie 'n paar Ek nie. het ek nie die Right, kos so CE is die kosreël, daar sy. So A kwadraat is B kwadraat plus C kwadraat min 2BC kos. A 2 sy in 'n ingeslote hoek is hier betrokke. Die sy wat jy soek is CE. En juffrou, Wat dan jy sit sien dat jy 50 nader so die mekaar kan, mens nie weet waar jou koppelsterkie is nie. So CE het ek nodig. Dit gaan ek dan gebruik 50 plus 50 minus 2. Okay, miskien moet jy dit omruil. Okay, Kos Kos. 120. 120. Juffrou, dan kry jy CE kwadraat is 25.000 plus 25.000 minus 5.000. Nee, man, gee my net die antwoord. Okay, so juffrou is 5.000 minus 5.000. Kos 120. So CE is 7.000 olie. O ja. Is dit wat ek op die foto's vir julle gestuur het? Ek weet nie. Kyk bietjie van op daai foto. Ja, juffrou. Alright, is dit? Alright, CE is dan 86,6 nou. Hoekom doen ek dit? Eventually wil ek oppervlak uitwerk wat ek nou kon gedoen het. Weer oppervlak uitwerk. Nou het ek ten minste 2 sye. Waar is die hoek? Juffrou, ons het nie die hoek, maar ek het gesê CDE so CD is gelyk aan DE, want dit is gelyk 1. Baie was gelyk geweest en wat help dit jou? Juffrou, ek gee vir jou 'n C. As hierdie 120 is, dan short ek 30. Hoekom mag ek sê al twee is 30? Want dit is 'n gelykmenige driehoek. Hoe kan jy oor gelyke sy? Of sy hier gelyk? Moet ek dit hier skryf? Nee. Nee, jy's binne in 3. Dan hoef jy nie te sê binnehoeke van 'n driehoek, hoeke teenoor gelyke sye. Jy hoef dit nie te sê. As jy wil, kan jy. Juffrou, dan gaan Nee, ons nee, sê maar dan hoeke 120 teenoor gelyke minus sy. 30 gee vir jou 90. Daar sê. Hoekom? Want die hele hoek was 120. As dit dan 30 vir 'n rede is, maar nou hoe skryf ek dit juffrou net presies soos ek en jy nou hier gemaak het? Jy hoef nie daai al daai meet, ek wil nie die meetkunde sien nie. Jy doen dit net daar. Weet is gelyk, weet is 30. Iewers gaan ek sien dis 30 en vir daai punt gee. Iewers gaan ek sien hier teen nou 90 en vir daai punt gee. Jy hoef dit nie soos 'n meetkunde te sê. Hoekom is dit gelyk? Hoekom is dit 90? Nee, jy gaan net die 90 gebruik en daarvoor gaan jy jou punt kry. Dis almal nou weet my. Nou is ek in driehoek B, C. Juffrou, nou gebruik ons weer die kos. Ja, ek het 2 afgelos.
Jy kan Pythagoras gebruik. Dit kan ons Onthou dat die kosreël, ek gaan dit nog vir jou wys in 'n dag of 3. Die kosreël kom eintlik van Pythagoras. Die af. eerste paar letters So. is like waar dieselfde. BE kwadraat, dis omdat hy daar vandaan afkom. BE kwadraat is dan gelyk aan 86,60. Ek kan nie anders as om Pythagoras daar te skryf, dit is dan net andersins baie stout van my. So, sorry, kwadraat. En wat is BE kwadraat dan? Is dit 10.000? En BE is? Nou het ek verskriklik min stappe gehad. Maar omdat dit Pythagoras is wat jy al van graad 8 af doen, dink jy gaan hier 4 punte kry vir hierdie Pythagoras is? Nee. So jy hoef ook nie 7000 stappe vir my te wys en ek hoop nie jy maak foute nie. As jy weet jy maak foute, wys jy eers stappe. Ja, ek het al net saam. Daai kwadraat gee vir jou 10.000 as 'n antwoord. Ek dink was 'n komma ietsie, maar dit was komma. Juffrou, dit was 999,49. Okay, so dan is hy dan nou gelyk aan 5,6. 100. Reg, is dit 100? So. Nou kan ek ons hierdie oppervlak al lank al uitgewerk het, want daar's 2 sye en een is gedoen. So vir wat gaan ek nou daartoe, want ek is op pad boontoe. Nou het ek ten minste daarom 1 sy en 1 hoek. Nou hoe nou? Jy sal 'n bietjie meer moet werk. Jy sal moet uitwerk wat's hierdie hoekie of wat's daai hoekie, sodat jy daar 'n hoek kan hê om jy verder te kan gaan of daar 'n hoek kan hê om jy verder te kan. Maar hoe wees eintlik beter wat is minder gesny as As jy wil. So ons gaan praat van hoek B1 en 2 byvoorbeeld, reg? Het jy keuses hier? ja. Wat is ja, jy het. Jy kan nou in hierdie driehoekie gaan werk en hierdie hoek ook net sowel gaan uitwerk het. Ons het nou besluit ons gaan eerder vir B1, dit maak glad nie saak nie. Juffrou, kan ons nou die sin op, daai sin op. Nou mag jy die sinreël gebruik. Mag jy graad 10 werk gebruik. Ja. 90 grade hoek. Want jy kan nou tatas gebruik want daar's 'n skynsy. As jy regtig wil, kan jy graad 10 werkie gebruik. Maar juffrou. Okay, en die goed is dieselfde. Alright, so as ek nou, kom ons oefen maar die sinreël, dan gaan ek sê B1. So ek gaan sê sin. Okay, ek gaan dit nie skryf want ek het nie baie spasie nie. So reg met julle. Sin A op A is sin B op B, skryf die reël. Nou is dit B1 wat ek soek, sy maatjie is sy 86,60. Okay, en dan die ander ene? Nou is dit actually die 90 of 100. So sin B1 is? Sin B1 is? Ek het B op. Wat is 8, 6? Loop van 8,6,6. Alright, en? Dan dit 60. 95, dis 59,99. Ja. 99? 7. 7, so dis dan 60 grade. Dink jy dit saam? Gaan ek dan 60 grade maak. En dit sê dan vir dat D2 is 40. So dan het ek hierso met my groen 60. Wat dan sê hier is 40. Wat jy nie soos 'n meetkunde vir my stappie vir stappie vir stappie hoef te sê daar nie. Ek sien net dat jy met 90 gewerk. Daar's 'n puntjie dat jy met 90 gewerk het want dit was eintlik wat jy voorgewerk het. En in die volgende stap gaan ek vir jou 'n punt gee dat jy nou met 40 gaan werk. Maar het ek nodig om 40 te gaan kry? Ja, ek het, want ek kort is hy. Ek wil hierdie driehoek so oppervlakkie. So ek het net een sy en 2 hoeke. Dis nie genoeg vir die oppervlakreël nie. Wat kort jy vir die oppervlakreël? 2 sy in die ingestote hoek. So watter hoek soek jy? Hier's 'n paartjie. En jy het 'n halwe paartjie so kan nie. Dan kan ek daai sy gaan kry. Wil ek? Ja, jy nodig om daai sy te kry. Nee. Jy nodig nie om daai sy. Nee. Whatever jou 2 sye is, jy moet die ingestote hoek hê. Dit gaan verskriklik moeilik wees, maar hoeveel is hierdie? Daai hoek, juffrou. 40. Of maar. En Want dis binnehoeke van 'n driehoek. So jy kon net sowel hierdie hoekie uitgewerk het en dan sou daar nog steeds op 40 En uit. juffrou, dan sien ons dit is hoeke teenoor gelyke syde. Okay, behalwe vir dit, ja. So daai sye gaan dieselfde wees. Whatever jy gaan uitwerk, gaan hulle dieselfde wees. Maar wat is die grade van die sy? Hoe lank is daai sy?
So nou gaan jy leer. Watter sy wil jy uitwerk? A, B, A, E? A, B. A, B. Op sin wat? Hoekom skryf ek nou die sye bo? Want jy wil Dis wat ek jou geleer het. As jy die sy soek, sit hom bo. As jy die hoek soek, sit hom bo. Moet jy? Nee. Nee, jy hoef nie. So as ek vir A, B soek, dan sit ek vir A, B op sin 40. En dan is die ander paartjie wat jy het, A, E. die 100 sy Wanneer moet jy uitvoer? op die sin 100. Nou moet jy asseblief nie mekaar raak nie. Daai is grade. Daai is 'n sy. Alraai. Goed, en A, B werk uit op 64,27. Wel, nee, daai een juffrou. Juffrou, dan is 65,57. Ja, maar Wil jy nou vir my sê daai is 6,4? Nee, nee, dit is 6,65 juffrou. Wat, hoekom weet ons dit nou? Hoe kan teenoor gelyke sy? Genigtig, die som. Maar nou kan ek die oppervlak uitwerk. Dan moet ons Hoe? sê wat se driehoeke werk ons. Moes nou daar. Ons my blou. Juffrou, het ons al klaar die area reël gedoen? Ons maak. Die driehoek. Ons het nog niks area deel gedoen nie. Ons het nou alles wat ons nodig het om die area te kry. Maar ons gaan moet doen area van driehoek ABE. En area van driehoek BCC. En area ja, Nog 'n 5. waar's 'n fout? By die 65,57. We moet dit 27. 2,7. Ja, maar juffrou, maar die gelykdenige driehoek. By al die Hierso. Al twee. Wag, nee, die Wat hy sê? Ja, juffrou. 7,2. En was dit hierdie een wat dieselfde is, nê? 6,57. 2,7. As 'n mens sulke helpers het, dan weet ek. Okay. So nou gaan ek die 3 driehoeke se oppervlaktes uit. Ek kan jy sien hoekom sê juffrou is 'n swak vraag vir eksamen. Want as jy regtig waar al 7000 goeters wou geweet het, ek kan net een keer die sinreël en een keer die kosreël en een keer die oppervlakreël gevra het, dan weet ek mos of jy dit ken of nie. En hierdie gaan 'n half. Nou is dit 3 somme. En dit vat 'n halfuur exactly. Nou iewers moet ek darm seker in die som half A, B en C geskryf het. Maar gaan nie by almal skryf nie. By almal van hulle gaan dit wees half 2 sye ingeslote hoek. Vir daai boonste ABE is dit dan, wat se 2 sye? Kan jy kies? Kan jy kies? Dis dieselfde. Enigiets. Daai 2 sye ingeslote hoek, daai 2 sye ingeslote hoek of daai 2 sye ingeslote hoek. Maak nie saak nie. Maak regtig nie saak nie. Kom ons kyk. Dink jy daar gaan dalk 'n komma verskil wees? Ja, maar die goed's afgerond, so jy moet dit besef. So kom ons vat, wat gaan die maklikste in my klein hakies inpas? Nie regtig nie. Dit is 100. En dan die 65,27. Ja, Dan maak dit nou nie saak nie met sin 40. Antwoord. Maak nie saak wat jy gebruik het nie. Wat is die antwoord? Juffrou, ek het 2097,7. 297. Komma 73. Dis vieslik dat jy vir my vierkante eenhede. Nee, ek gaan nou nie meer skryf in my inkrag op. Elke keer moet ek uitvee. Alraai, en daai een is halfmaal. Wat is die 2 sye in die sin van die ingeslote hoek? Vir die boonste enetjie. En 86, 60. Wat van 50, 160? Ja, Maak dit saak. Nee. Maar dit maak mos nie saak wat hierso sê basis in hoogte of hierso sê basis in hoogte of waarever in 'n driehoekie. Die oppervlak moet dieselfde uitwerk. En dit gee vir my hoeveel? 1477.21. Vierkante eenhede. Ja, En die ja. laaste enetjie, kom ek skryf 'n bietjie 'n ander kleur. Dit gaan 'n groot getal wees. Kyk, ons gaan wat wees? Kom ons kon hom van die begin af gedoen het. Onthou julle? Ja. 50 maal 50 sin 120. Maar ek kon net sowel daai 2 sye in Dit is sin 0,8. Ja. 1082,53. Ja. en Plus almal bymekaar. Arkie. is Sterretjie. Ons het klaar Sterretjie. sterretjie.
Okay, 4657,47. Goeie na daai marathon, baie geluk. Daar is die som. Klaar is die tyd vir Goed. skryf ook. Dit moet 1 4. Goed, ons vra om verskoning, daar was 'n tegniese fout gewees. Daai ene is verkeerd. Daar is 'n 100. Is dit reg? Nee, wag 'n bietjie. Dit was 50. Vir die middelste en 'n BEC. BEC was dit 50? Yes. Die twee sye is 50 en 100. Okay, kom ons gou kyk. Ek het 50 en 60 en 100 gebruik op verkeerde plekke. So dit moet 100 wees vir die sy. En dan is die hoek tussen die 50 sy en die 100 sy 60. Vang julle? Nou wat het die ou nou gedoen wat daar gemerk is? Hy het gesê, nee, is nie reg nie, maar ek kan sien wat was jou fout. So ek gaan nie vir jou sê nee, dis absurd, niks verder punte nie. So jy gaan daar 'n punt verloor en obvious jy gaan jou antwoord dan soos myne gelyk het en dan het jy vir die hele som wat seker 10, 12 getel het, 11 uit 12. Want dit was 'n fout. 'n Enkele denkfout gewees. Alraai. So maak asseblief reg. Daai netjie is dan 2165,06 en dan is jou regte antwoord 5345,32 vierkante 1 meter as jy nie hoef buite kan skryf nie. Dankie stom. Goed. Jou huiswerk is bladsy 316, nommer 5. Dis dan nou vir môre. Reg. Die meetkunde is vir maandag wanneer jy klaar toets geskryf het, dan merk ons daai meetkunde sommetjie. Goed.